'n stil frustrasie wat baie mense dra, maar min hardop sê. Dit klink so: Ek het gebid, maar niks het verander nie. Nie dramaties nie, nie kwaad nie, net teleurgesteld. Jy het gedink as jy glo, sal dinge beter gaan. Jy het gedink as jy bid, sal die deur oopgaan. Jy het gedink as jy reg leef, sal God ingryp. En toe doen hy nie. Welkom by die Sepcast, die tuiste van die nommer 1 netwerk vir jou lewe. Dis waar ons stadiger dink, dieper kyk en ontdek hoe Jesus nie net toegewerk het nie, maar nou werk. Jesus sê in Johannes 16 vers 33 iets wat ons nie altyd wil hoor nie. In hierdie wêreld sal julle verdrukking hê. Nie dalk nie, nie soms nie, sal. En skielik besef jy, baie van ons geloof was gebou op 'n stil aanname. God se werk is om my lewe makliker te maak, maar dit is nie die evangelie nie. Die evangelie sê nie volg Jesus en alles werk uit nie. Dit sê volg Jesus en jy sal hom vind, selfs wanneer dinge nie uitwerk nie. En dit verander alles, want as jou geloof gebou is op uitkomste, dan breek dit wanneer die uitkomste breek. Maar as jou geloof gebou is op wie God is, dan hou dit, selfs wanneer jy nie verstaan nie. Miskien het God nie geval nie, miskien het hy net geweier om kleiner as homself te wees. Miskien is hy nie besig om jou lewe makliker te maak nie, maar dieper. By SA Gemeente, die nommer 1 netwerk vir jou lewe, help ons mekaar om nie net beter te voel nie, maar reg te glo. Want die regte prentjie van God verander hoe jy deur moeilike tye loop. So hier is jou vraag vir vandag. Watter verwagting het jy van God wat hy nooit beloof het nie? Noem dit en ruil dit vir die waarheid. Tot môre, mooi loop.